Dantanio Goodman is in Kimberley gebore en hy het ook daar groot geword. Deesdae toer hy die hele wêreld vol as Michael Jackson in die tribute show History King of Pop. En hier sit hy nou vanaand as Michael Jackson saam met my om ons te vertel oor sy verhaal in hierdie rol van een van die grootste popsterre wat die wêreld nog ooit gesien het. Welkom, of ek sê welcome, Michael. Thank you for having me. Kom ons begin gewoon met jou naam, en dit is my Dantanio. Dantanio. Ja? Dantanio Goodman. It's an inspired name, and it's a combination of my real name, which is Daniel, and the actor Antonio Banderas. Oh, wow. So that's the combination. Beautiful naam. Ja. Nou wil ek gou hê ons moet gou die ongemaklike ding oor Michael Jackson uit die weg kry. Okay. Daar is mos nou in die onlangse verlede weer stories gewees oor dat hy blykbaar seun sou molesteer het of seksueel aangerand het. Hoe voel jy daaroor terwyl jy hierdie act doen vir die hele jaar omtrent? It is difficult. Het is moeilijk om soms zulke goed te horen. But ik denk negatieve media is goed wat soms een mens kan bij distract. You know, so I try not to read it. I try not to engage into it. And so that the evidence, show that it never happened. So jy glo in sy onskuld? I wasn't there, but I believe that what Michael stood for is nie wat hy so gedoen het nie. En waarvoor het Michael gestaan? Menselijkheid, liefde, honesty, eerlijkheid, you know. And he was about, hy was oor 'n positiewe boodskap vir die wêreld. So ek wil net vir sê ek is 'n groot Michael Jackson fan. Ek wil net op my post hou want ek moet nou die interview. Wat is van jou vroegste herinneringe aan Michael Jackson? Okay, ek onthou ek was 9 jaar oud toe ek my grootbroer sien Michael Jackson dans. En by daai tyd het ek nie geken wie Michael Jackson was nie. So ek het eers agterna uitgevind, so dis die musikant of dis die musiek waarna hy dans. En van 9 jaar oud, 10 jaar, you know, primêre skool, hoërskool het ek begin oefen en kompetisies deelgeneem en so aan. En uiteindelik het ek besluit, okay, kom ek sit die make-up aan, kom ek sit die kostuum aan en sien wat die reaksie is en voilà. Van Kimberley tot, soos hulle sê, from Kimberley to the world. For sure. Ja, hoe gebeur dit? They say practice make perfect. En ek dink in my geval, ek het baie jong begin, so daai ouderdom het my gehelp om myself, te kan verskerp, soos hulle sê. So ek het al die jare man het my talent en my ability verskerp. Ek bedoel, ek het begin in die era van VHS, jy weet, met die slow motion button. En dis hoe ek Michael se hele moves geleer het en gepractice het en slow motion en elke move in detail net opgetel en so aan. Is Michael vir jou meer moves, meer dans as meer sing? Is 'n kombinasie van alles. Omdat as jy nou die sing, hoe kan ek sê, nalat dan suffer die dans. As jy die dans nalat, dan suffer die sing. So wat voorheen by die Rockets was en nou sy eie ding doen. Hy dans en die mense is mal oor so en laat hy Michael sing. Ja, he's amazing. But ek dink is 'n kombinasie because sing en dans gaan saam because hy kom van 'n era waar jy sing en jy dans en jy express yourself met al die emosies, jy weet, van elke song. Was daar 'n stadium waar mense of ander kinders vir jou gelag het? Natuurlijk. Stik jy nou tong uit vir hulle? Nee, ek is nie so mens nie. Okay. Natuurlijk, mense lag en jy sal altyd teëspoed optel as jy probeer iets uniek aanvat. Die challenges was altyd daar, mense het my getease en mense het my gesê, jy sal dit nie maak nie. You're taking on more than, how they say, you're biting off more than you can chew. En ek het geglo dat dit is die challenge of dit is die level wat ek myself na toe wil push om beter te wees. Jy het saam met jou vrou en jou dogter hier aangekom. Wat is hulle name en hoe respond die familie en die soort van die extended family op jou wat nou jou day job geword het? Ja, my vrou is amazing. Haar naam is Benice. Sy is van Swaziland. Sy is amazing en my kinders is ook amazing support systems. En jy weet is daai balans wat ek kry met my familie is dat hulle wanneer ek in die huis kom, my vrou sê altyd vir my, kykie, ek soek nie vir Michael Jackson nou nie. Ek soek nie vir Dantanio nie. Ek soek vir Danny. Yes. So dit hou my humble, jy weet, om 'n familie te hê. En het Danny choreographer vandag of oefen jy maar op jou eie?
Soos ek sê, veel van die goed wat ek ken en wat ek kan doen, het ek self geleer. So alles wat ek doen is self, ek het dit self geleer. So Tot op die make-up self. wel, dankie aan my vrou. Sy het my, Okay. sy het my van die sy's 'n ex-model en sy het vir my gewys hoe om sekere van die grimering te doen en Ja. so aan so. Wat is die een ding wat, okay, ek weet jou vrou wil hê jy met Michael by die huis wees, maar wat is die een ding wat jou soort van aansweet as dit kom by Michael, as jy dink Michael? Ek dink is net die dissipline en ook die feit dat soos ek weer eens sê, die balans. Is belangrik om te weet wanneer moet jy Dantanio wees en wanneer moet jy Michael wees. Wanneer ek 'n show doen, probeer ek my beste om aan te sluit by daai karakter, by daai gevoel, by daai persoonlikheid. Want is belangrik om die wat hulle sê believability vir die fans te gee. Hoeveel ure moet 'n mens oefen as jy jou figuur wil behou in elk geval? jy moet ek dink jou dieet speel 'n baie groot rol, as ook jou leefstyl. Ek bedoel ek neem nie alkohol nie, ek rook nie. Ek jog gereeld, miskien so 2 of 3 keer 'n week. Maar wanneer ek shows doen, probeer ek obviously minder oefen omdat dit vat baie krag. Ja. Relate mense aan jou as Michael of nog steeds as Dantanio? Soos hy doen dit maar net, of as jy op stage gaan sê hulle, dis Michael daai. Die nice ding om 'n tribute artist te wees is die feit dat wanneer ek die verhoog verlaat, wanneer die show klaar is, neem ek die make-up af en alles daai en ek is weer Dantanio. En ek dink daai is die voorreg wat ek het in connection met Michael. Michael kon nie homself wees nie. Jy weet, so I love the balance. I love the balance that I can be Dantanio and I can be Michael when I'm on stage. So jy kan dans en jy kan sing soos Michael, maar jy skryf ook songs as Dantanio. For sure. Ek het baie songs al geskryf en ook collaborate met vele ander artists hier in Suid-Afrika. Maar 'n bietjie name dropping doen as jy wil. Ek kan 'n paar noem, miskien Dr. Victor, Vicky Samson. Ek het 'n paar collaborations met Mr. Emo Adams ook gedoen. Mr. Emo Adams nogal, ja. Ja, hy's 'n goeie vriend en ook 'n baie hy's 'n inspirasie vir my ook. Jy weet, hy's soos 'n broer, you know. So ja, ek doen 'n bietjie van alles. So as daar gaan 'n stadium kom waar jy gaan sê, okay, ek los nou vir Michael, nou gaan ek net my eie ding doen. Ek dink elke mens het hy hoe kan ek sê, T-junction waar jy jou besluit moet maak. Jy weet watter pad gaan jy nou kies. En ek doen wat ek doen ernstig uit my hart uit en meestal is dit vir die fans. Omdat Michael is mos nou nie meer met ons nie, so is 'n groot verantwoordelikheid om op die verhoog te staan en regtig te perform as Michael. So ek dink solank as my jeugtigheid my hou, sal ek aangaan. Dis nogal, jy sluit daar aan by wat Belinda Davids vir ons gesê die op die show oor how Whitney konsert wat sy nou in die Kaap doen. Sure. So dis baie mooi om te hoor daai verantwoordelikheid waarna jy verwys. As mense vir jou sê, okay, wel ek vir die viewers sê ek gaan vir jou vra aan teen die einde om net so 'n Michael move te maak. Maar as jy nou een song gewoonlik moet kies, ek sal vir Ben kies. Wat is daai een song wat jy gehoor het? Wow. Ek dink Ben the two of us. That's a good one. Maar wat sing jy as iemand sê, laat ons hoor. Gewoonlik doen ek Billie Jean of Rock With You. Ek weet baie van die fans hou van Rock With You. Beteken dit jy hou meer van die vinniger, die meer dansliedjies as ek dink die uptempo songs, die uptempo nommers bring meer excitement. Jy weet in die oomblik. Nou hoe klink dit? Rock With You. Girl, close your eyes, let that music get into you. Don't try to fight it. There ain't nothing that you can do. I wanna rock with you. Nou vat jy my aan ver terug, hoor. Het jy al Michael se familie ontmoet of sal jy wil? Ek het die voorreg gehad verlede jaar, 2018. Ek was in Berlin in Germany. En ek was so bevoorreg om vir Michael Jackson te meet, Michael se grootbroer. En hy was so impressed toe hy my meet en hy het gesê regtig waar dit voel asof hy sy eie broer vanaand gesien het. En dit het my 'n groot hupstoot gegee om te sê, you know what, ek moet aangaan en ek moet myself verbeter en hopelik meet ek die hele family. Ek hoop maar net en ek bid dit sal gebeur. So jy nou na Duitsland of Berlin verwys. Ja. Waar was vir jou daai een show waar jy gevoel het vanaand het ek regtig waar
my ding gedoen of het die audience my laat voel asof ek amper asof ek Michael is? Wauw. Ik onthou, toen ik begin met Showtime Australia, het ons Singapore toe gegaan. En die theater waar ons perform is, een van die theaterouwens het vir my gesê backstage, weet jy, gisteravond het ons 'n eregast gehad met die naam Michael Bolton. So jy perform op dieselfde verhoog as Michael Bolton. En daai aand na ons show het ons 'n meet and greet gehad en ons, ons doen gereeld meet and greets na die show. En daar was 'n dame wat gekom het en sy het net begin huil. Jy weet, en die queue was baie lang. Mense het so lank gewag om net autographs te kry in 'n picture. Nou maar. En toe sê die vrou mens vir my, sy het 7 van Michael Jackson se shows al gesien. Yes. Maar vanaand moes sy haarself herinner dat dit is nie Michael Jackson. Maar vanaand wil ek vir jou sê, dis die naaste wat ek aan Michael gekom het. So baie dankie dat jy op die KLOP couch 'n draai kom maak het. Jy kan vir Dantanio vanaf die 6de tot die 22ste Desember by Emperor Palace hier in Joburg op die verhoog sien. En soos ons altyd gesing, come on, maar ek hoor nou dis eintlik Shamone. Voordat ons spelle toe gaan, gee Dantanio jou solank so 'n voorsmaakie van hoe dit lyk as jy dan net tot daar kan gaan van hoe sy danspassies lyk. Okay. So,